Goeiedag almal. Dis 20 Mei 2024, Jacob Fourie van Sierra Victor. Ons gaan aan met ons generiese noodplan uitsendings. Vandag praat ons 'n bietjie oor konvoiery. Nou alhoewel Sierra Victor 'n intrek-inisiatief is, besef ons dat sekere gebiede en areas, of nou dorpe en stede, as jy dit so wil noem, nie houbaar of verdedigbaar is nie. Die kriteria waarop die besluit gemaak moet word, berus op 2 punte. Het jou dorp of het jou area enige logistieke waarde en het dit enige strategiese waarde? Ons verstaan sentiment rondom die huis, die woonbuurt, selfs die stad, maar ten tye van konflik, chaos of oorlog is sentiment 'n luksheid. Jy moet nou objektief dink. Dieselfde geld ook vir die onttrekplan. Ons mense is geneig om emosioneel oor beide te dink, die intrek of die onttrek, en dan 'n besluit te neem. Die laaste ding wat u wil doen tydens anargie, is om in 'n konvooi te ry. En u kan nou maar luister na organisasie mense wat vir u sê, almal moet onttrek, gaan praat met ouens wat bietjie in die Midde-Ooste ontplooi het, of waar ook al nie. Die laaste ding wat jy wil doen, is konvooi ry. Maar nou ja, ons opinie is dit is absolute selfmoord, en behoort slegs in noodgevalle oorweeg te word. En noodgevalle sluit in, as jy onmiddellik moet vlug, as daar onmiddellike gevaar is, in die woonbuurt of in die nabye area, of as jy verdere logistiek aanvullings wil doen, as jy nodig het om te skuif of konvooi te ry om logistiek te gaan haal, of die hervestiging na 'n meer verdedigbare posisie. So ons tref 'n onderskeid by Sierra Victor. Enigiets binne 'n 50 km radius van waar u tans bly, beskou ons nie as onttrekking nie. Ons beskou dit as strategiese herontplooiing. Dit is so dat party van ons woonbuurt lyk nie meer soos wat dit was nie. Dit is brandpunte, so niemand sê jy moet in jou huis sit en sandsakke rondom jou tuin pak en daar sit soos 'n uil op 'n kluit nie. Kyk na jou terrein, kyk na jou area se terrein, sprei die radius bietjie uit. En as daar 'n meer gunstige area is, dan doen jy strategiese herontplooiing. Maar onttrekking is vir ons enigiets bo 100 km. Verskoon tog die trok hier in die agtergrond wat mee verbyry. Goed, so daar is tye wat 'n mens moet onttrek, of wat dit raadsaam is om te onttrek. Maar onttrek, jy gaan nie, en maak nie saak wie wat sê nie. Ons sê nou vir julle, om te wil 500 km of 600 km te wil konvooi ry of onttrek, terwyl daar energie in die land is absolute selfmoord. Maak nie saak wie wat vir jou sê nie, dit is selfmoord. Soos ek sê, gaan praat met veterane wat regtig ontplooi het in sulke tipe scenario's. Jy wil nie konvooi ry nie. Goed, maar soos ek gesê het, ons gaan nie 'n onttrek debat hê nie. Jy kan vir jouself gesonde verstand gebruik en soos ek weer sê, gaan praat met veterane wat dit al beleef het. Goed, daar is 'n algemene aanname onder ons mense dat hulle 'n teken of 'n SMS of 'n WhatsApp of een of ander waarskuwing sal ontvang vanaf 'n organisasie of in die media wat ek al om te onttrek. En as dit gebeur, goed en wel. Maar enige persoon wat in Gauteng of in ander groot sentras bly, hulle weet, ons padnetwerk is onder stres. As daar een trok op die N1 gebreek is, tussen Pretoria en Johannesburg, in Midrand, jy weet self, dan staan daai verkeer. Dan vat dit jou, in plaas van 'n halfuur, vat dit jou partykeer tot 'n uur. So, dink nou vir jouself, daar's chaos, landwyd. En baie ouens wat deel is van jou organisasie of nie, almal het hierdie gedagte, pak 'n sleepwa, pak 'n karavaan, ons gaan nou plaas toe. Die paaie gaan dit nie kan hanteer nie. Julle gaan sitting ducks wees op die paaie. Julle weet die N1 loop by Tembisa verby. Julle weet daar's 'n sement muur tussen die twee bane. Nou, dink vir jouself, jy sit in daai verkeer vas, jy's 'n sitting duck. Goed, maar kom ons gaan aan. Ons was so 'n paar jaar terug, was ons op 'n vergadering gewees met 'n prominente onttrekorganisasie en ons het hierdie vraag aan hulle gestel, wat hulle plan B sou wees, indien die paaie onbegonbaar raak. En daar was baie vermakerig, eers vir ons gesê, daar is nie 'n plan B nie. So sê ek, nee, maar dan sê hulle klaar verkeerd, dan moet 'n plan B wees. En later toe sê die ou nogal baie vermakerig vir ons,
Hulle ken al die agterpaaie en hulle het dit alles aan gaan verken. Nou dit mag dalk so wees, maar ons het opgemerk dat hulle maar eerder hoop vir die beste en dat hulle strategie sal werk, eerder as om hulle self onvangbaar te stel vir raad en advies. En dit is die probleem onder ons mense. Niemand wil luister dan niemand nie. Elke hou sy opinie, en dis my opinie, en jy gaan maak wat jy wil, dis wat ek glo. Ons mense moet ontvanklik wees, want daar is baie keer ander mense wat meer weet as jy van 'n situasie af. So ek ken die twee ander manne van Sierra Victor wat saam met daar was, ons het onsself te verskoon daarso, en besluit, weet jy wat, hierdie is nou jammer, maar elke dra maar die skuld vir sy besluite, en daar gaan ongelukkig mense wees wat gaan seer kry, omdat hulle hierdie tipe mense volg, wat nie wil luister nie, wat dink hulle weet alles. Goed, hier is 'n paar wenke, wat ons vir julle kan gee van ons kant af. Onthou net, ons ontmoedig julle om konvooi te ry, maar ons besef as mense wat hardkoppig is, wat wil konvooi ry. So, hier's 'n paar riglyne van ons kant af. Nommer 1, die keuse van 'n roete. Dit is eintlik die voor die hand liggendste. Agterpaaie is nie altyd beter nie, omdat dit dikwels deur stil verlate gebiede strek. In 'n noodtoestand gaan hierdie agterpaaie egter deur almal wat van hulle bewus is, benut word, juis om die hoofroetes te probeer vermy. So dan sit jy nou met 'n 2-spoorpaadjie wat miskien naby Pelindaba verbygaan, Mildersdrift af, jy wil nou uit Gauteng uit. Dis 'n 2-spoorpad of 2-baanpad. Nou dink vir jouself, almal wat al RTB-spoordam toe gery het van Pretoria af, sal weet op 'n naweek met gewone verkeer is dit al druk verkeer. Weereens, daai paaie is klein, dis nie gemaak vir soveel verkeer nie. En dit gaan deur afgeleë plekke. Jy maak jouself 'n teiken. Dit word ook nie altyd goed onderhou nie. Jy weet, agterpaaie kry maar die afskeepgeld. Hulle word nie deur Sanral of die tolagentskappe onderhou nie. So dit is baie keer in 'n baie slegte toestand. Hulle is nie gemaak, ek het dit al gesê, hulle is nou nie gemaak vir swaar verkeer nie. En daar is slegs een. En as daar slegs een onklaar voertuig op hulle staan, of slegs een ongeluk is, of een hinderlaag is, dan is daai pad geblok. Dit gaan die hele pad versper, met min of geen afdraaie of omdraaispasie nie. Hierdie paaie het ook gewoonlik skouers met lang gras en bome, wat dit uitstekend vir hinderlaagdoeleindes maak. Goed, nommer 2, die keuse van 'n voertuig. Die keuse van voertuie in konvooi is ook baie belangrik. Hulle moet verkieslik almal van dieselfde grootte wees en fabrikaat, sodat onderdele en iets so eenvoudig soos 'n spaarwiel tussen voertuie geleen en uitgeruil kan word. Jy kry 'n scenario waar mense konvooi ry. Die een ou wat lekker baie geld het, hy het 'n 4x4 en hy ry. En nou kom maar van die ander mense saam en hulle ry met 'n Toyota Conquest of hulle ry met 'n gewone kar. En dis goed en wel, die 4x4 kan die ander voertuie tou en uit die moeilikheid dit help. Maar wat as die 4x4 breek? Jy weet, dan het jy 'n probleem. En onthou, as jy 'n voertuig moet sleep of moet tou of wat ook al, dis beter om hom agter te los, want hy gaan jou spoed verminder, hy gaan jou mobiliteit negatief beïnvloed. So, hou al daai goed in gedagte. Min of meer dieselfde grootte karre, min of meer dieselfde maak. Goed, die tyd van die dagry. Nou, hierdie is 'n baie omstrede punt. Met waarskynlik baie verskillende opinies. Nagry sal die posisie vir kilometers adverteer, as gevolg van die ligte. Dagry sal die duidelik sigbaar maak. En nou sê ons maar, ja, maar hulle gaan grondpaaie ry. Ek weet nie wanneer laas het hulle grondpaaie gery nie, want hy sien die stof myle ver. So ons voorstel is, ry tydens skemertye. Sonsopkoms, sonsak. Want dan kan mense gewone oë nie so ver sien nie, of so goed sien nie, en jy hoef nie met ligte aan te ry nie. Goed, afstand tussen voertuie. Die afstand tussen voertuie moet van so 'n aard wees, dat hulle steeds binne sigafstand is so ver as moontlik, maar nie so naby aan mekaar dat hulle in dieselfde hinderlaag betrap word nie. Kommunikasie tussen voertuie. Hierdie is baie noodsaaklik. Dit kan per telefoon wees as daar selfoonnetwerk is, of per 2-rigting radius. Elke voertuig in die konvooi moet egter 'n kommunikasiemiddel hê, en die navigeerder, wat 'n passasier is, moet alleenlik kommunikeer en inligting ontvang,
Onthou ons het gepraat in 'n vorige boodskap van die Information Hub, die koördineerder, wat die moeder waarskynlik is dan in die gesin. Sy sit gewoonlik links voor. Dit is al persoon wat kommunikeer met die ander voertuie. Niemand anders nie. Die bestuurder moet konsentreer hoe hy bestuur. En hy moet uitkyk vir hindernisse na vore, en maar ons gaan later in die volgende 2 punte vanaf praat ons oor die funksies van die insittenis. Goed, elke voertuig moet 'n eerste hulp sak hê en 'n lid wat eerste hulp kursus gedoen het. Dis belangrik. Elke voertuig moet 'n spaarwiel en 'n domkrag en al daai tipe goed hê, en hy moet 100% diensbaar wees en genoeg brandstof in hê voordat die konvoi vertrek. As daar iets fout is met die kar, los hom. Jy wil nie 'n kans vat en na die tyd in die pad verder moeilikheid optel, of ergens te moet stop vir iemand om nog brandstof. Moenie. Okay. As jy ding nie reg is nie, los hom. Hy gaan julle mobiliteit beïnvloed. Goed, die funksies van insittenis. Regsvoor, bestuurder. Hy bestuur nie. Dis al wat hy doen. Observeer vorentoe en bestuur. Links sit die kommunikeerder met die ander voertuie en die navigeerder. En dan regs en links agter, of regs of links, hang af hoeveel ander passasiers in die kar, hulle hooffunksie is, hulle moet kante toe observeer. Goed, hulle moet na die kante toe kyk. Goed, dan is hier nou 'n stuk, ek wou dit vir julle voorgelees het, maar dit is in Engels, en ek's 'n boer, ek is nie so skerp op Engels voorlees nie, of selfs gesels nie. Ek kan so nou en dan as ek wil, maar ek is nie vandag is maandag. So, wat ek gaan doen is, ek het dit nou, dit is uit een van ons vorige uitsendings, het ek nou net dit gekopieer oor na hierdie PDF toe. So julle kan dit lees, dit is baie interessant, dit praat oor roete, keuse van roete, wat so roete jy kan gebruik, en wat die voordele en nadele van elke is, navigasie tegnieke, navigation duties, alle 110 goed, brandstofverbruik, bepaling. So neem dit alles maar in ag en gaan lees gerus op die PDF. Vir die lede wat inluister op YouTube, ek het so ruk terug het ek by Colleen Serfontein gehoor dat 'n mens kan 'n PDF aanhaak by 'n video. So ek gaan gou kyk of ek dit kan doen, dan sal ek hierdie vir julle daarop sit ook. Goed. Andersins, kontak my Jaco Fourie 071 282 1885 of kontak ons op die Sierra Victor foon, nommer is 064 885 4009. As u wil inskakel op ons WhatsApp groepe waar die PDF's versprei word, ook saam met ons boodskappe, of andersins as u spesifieke uitsending soek. Goed. Vrede vir u, die Here se genade en liefde, en ons staan vas, nee? Ons staan vas in ons geloof, en ons staan vas in ons identiteit. Goeiedag vir almal. Jaco Fourie, Sierra Victor. Ons staan vas deur die storm.